Okay, so jy wil 'n ding print, maar hy is obviously te groot vir jou build plate. So jy moet hom in stukke sny. So die maklikste manier is om dit te doen is gaan na jou cut option toe. Maar aangesien hy klaar ingekleur is, vat die cut option die color heeltemal weg, so jy moet alles oordoen. So as jy dit nie wil doen, dan doen jy die volgende. Okay, so wat jy dan doen is jy mirror hierdie enetjie of duplicate hom althans. So jy maak 'n clone sodat jy nog 'n build plate het van hom. Sit nie weer een op 'n ander build plate. Okay. So wat jy dan doen is om jou kleure te behou is jy gaan op hom en jy skuif hom af na -203. Want dit is dan nou wat jy jou hoogte wil gehad het. En hy sny hom dan, bring hom dan nou af en jy behou die kleur. Maar wat jy dan nou moet doen met die een wat jy geklone het, jy rotate hom 180 grade natuurlik. So groen gaan dan nou, hy is -180, so hy gaan 0 wees sodat hy daar is. Wat jy dan met hom doen is in plaas van -203 sit jy net gewone 203 in en hy bring hom af. Dan is al twee nog steeds ingekleer en al wat jy doen is jy print hom soos wat hy daar is. Jy slice jou build plate. Ek center hom net lekker bietjie daarso. Kom ons center hom net gou vinnig. So dan sien jy hy het nou al twee presies gesny. So daai gedeelte en daai gedeelte is eweveel en daai gedeelte en daai gedeelte is dan nou presies dieselfde grootte. So behou jy jou kleur, jy het nie nodig om alles oor in te kleur nie. Jy kan dan nou net jou build plate slice en dan sal jy jou kleure bou en dan plak jy net jou parte aan mekaar vas.